Wel, hy staan bekend as Rikkie van die Frontline of TDV, maar eintlik is sy naam Tashreeq de Villiers. Hy is kletsrymer, akteur, sanger, liedjieskrywer, genade, so veelsidig. En ons gesels vanoggend met hom via Teams. Tashreeq, goeiemôre, baie welkom by die Groot Ontbyt. Goeiemôre, lekker om met julle te gesels so vroeg in die oggend. Hoe gaan dit? Ja. Is dit te vroeg vir jou? Het jy nog nie opgestaan nie? Ek maak my vir my dag. As dit was leeg, ek klomp dinge doen vandag nog. Ja. Ah, wel, ons is dankbaar, Tashreeq. Nou ja, jou liedjie "Skud jou lyfie". Ek het daai video gesien, genade, maar jy haal die moves daar uit van links na regs saam met hy. Jy skud jou lyfie. Nee, verseker hoor. En ons sien hy was vir 10 weke nommer 1 op Spotify en toe is daar nou nog 'n liedjie vrygestel, "Doen jou ding", en daar's blykbaar nog op pad. Sê net vir ons, waar kry jy al jou energie vandaan om so besig te wees en nog te dans en akteer en musiek en skryf en sing? Ek sal nie 'n ware antwoord kan gee nie, van ek myself weet nie. My ma is like, "Tashreeq, sy is hier, dan sy daar, dan sy op TV en sy weer skud jou lyf. Waar moet dit besig?" Dan sê ek moet doen wat ek kan. Ek het nou geluister die twee tevoriges. Hulle het gesê like het kan nie 'n one and all wees, jy moet altyd iets het, en hulle is reg, van die industrie is baie swaar en maar klein industrie. Maar as ons ons bes doen en ons probeer al stuk wat ons kan, dan kan ons 'n verandering maak en ons kan die industrie iets positief maak vir ons en in the future. Die kinders wat na ons gaan kom, die next generation wat ook die goeie wil doen, verstaan jy? Ja, dis baie belangrik. Tashreeq, en jy het nie noodwendig 'n maklike begin gehad nie. Jy sing al van 7 af, die Koen Karnaval, die Maleise koorkompetisies, maar die omstandighede waarin jy groot geword het, was nie altyd maklik geweest nie. Vertel ons bietjie daarvan. Ja, dis reg, dis reg. So ek is die jongste van vyf kinders. Ek sien die man sê lekker stadig is my naam TDV. So ek is die jongste de Villiers seun en vir ons, my ma en my pa het geskei toe ek omtrent 7 was. En altyd maklik vir my ma nie, van sy het mos nou net vyf kinders wat sy moet na kyk en sy het twee jobs wat sy werk en soms raak dit te veel en ek is nie, ons kinders, ons is nie kwaad vir haar nie, sy het haar beste gedoen, maar daar was tye wat ek huisloos gewees het. Ek was homeless, ek het op die straat geslaap, ek het hier by die familie geslaap, hy vriend van my. Eendag gaan ek skool toe en toe sit ek na skool, toe sit ek net op die pavement, toe vra my vriend my, "Hoekom sit jy dan nou hier?" Toe sê ek, "Dis wat ek wil van niemand sê nie, maar ek het eintlik nêrens om te gaan nie. Ons het ons verloor." Toe sê hy vir my, "Weet jy wat? Kom saam met my man, my ma en my pa, ek is verseker hulle sal vir jou invat." En toe wat ons kom maar so, toe hoor ek hoe skel die mense in die kamer, hulle sê, "Sy kan nie net 'n kind huis toe bring nie. Ons ken nie die kind nie." Oh. En hy sê, "Hy's 'n goeie kind in die klas, hy's netjies aangetrek en so, hy het maar net nie 'n plek om te gaan nie." En toe vat die mense my in en ek woon by hulle vir die hele van 2005. Het ek by hulle, ja, by die 'n goeie vriend van my, as hy kyk, Tashreeq, ek is lief vir jou, my vriend. Ai, mense het my getreat soos hulle eie kind en as my ma weer op haar voete gekom het, dan haal sy maar weer haar kinders en as ons weer kyk 2 jaar na die tyd, dan verloor sy miskien weer haar werk en dan is ons weer hier by die vriend of by Diana. So ons as vyf kinders, ons was altyd baie, oh, nie altyd nie, maar baie opgesplit van mekaar. My een broer en my een suster is daar, my so man. So het was regtig baie swaar geweest, maar al wat ek gedoen het, ek het my kop op die vloer gehou en my voete plat gehou en my fokus het ek gesit. Dis wat ek wil doen met my lewe en wat ek hier geleer het, toe vat ek hom by die horings. Ag, dis so fantasties om dit te hoor, Tashreeq, van want daar is so baie kinders en jong mense, veral nou met jeugmaand wat ons vier en jeugdag wat ons gister gevier het, kinders wat net nie uit daai gat uit kan kom nie, jy weet. En nie 'n pad sien nie, nie 'n toekoms sien vir hulle self nie. As jy nou as rolmodel, nê, wat op die verhoog staan, ek sien jy was gister by 'n jeugdagviering met klomp kinders wat so liedjies saam met jou sing. Dit is my so lekker om te sien hulle sing daai woord vir woord liedjies saam met jou en dan is dit soos in, kan jy glo die kinders ken al die liedjies se woorde? Maar jy as 'n rolmodel wat nou die geleentheid het om op die verhoog te staan, wat wil jy vir die jeug sê van vandag? Julle, ekskuus tog, julle vat my so mooi terug, die trane loop my af. Ek wil net stap uit, ja. Daar is moed, man. Daar is mense soos ek wat die nag toe kan kyk, wat kan ander gemaak het in die lewe, wat my ander plekke sal gevat het. Miskien, ek weet nie waar sal ek gewees het nie. So baie mense in my gemeenskap van Woodstock, hulle sê dat ons is baie trots op jou. Van ons weet dat jy maklik Groot geword nie, maar ons is bly waar jy nou is en ons kinders, hulle kyk op na jou, van as hulle self vind in die omstandighede wat sy ingewees het, kan hulle ook sê, as een dit maak, dan kan ek dit ook maak. En ek wil net vir hulle sê dat whatever jy doen in die lewe, doen jou ding. Dit is my nuwe song ook. Doen jou ding. So whatever jy doen, ek meen nie nou ek is 'n kuns, jy moet ook 'n kuns as jy of 'n kunstenaar, whatever jy doen, as jy 'n passie het om goedetjies te bou met houtwerk, as jy 'n plumber wil wees, as jy 'n gebouman wil wees, as jy 'n sokkerplayer wil wees, whatever jy wil wees in die lewe, alles wat ek sê is, sit jou beste voet vorentoe en doen jou beste. Droom groot. Even as jy 'n rugby player is, maak verseker jy is die beste rugby player. As jy 'n painter wil word, maak verseker jy is die beste painter. En laat hy jou motivation wees en jou motivering om vorentoe te gaan en om jou passie te fokus net op die ding wat jy voor lief is. Dit was vir my so mooi toe jy gesê het jy het jou voete op die grond gehou of jy het jou kop op die grond gehou en jou voete plat op die aarde, nê? Nee? Toe jy skaars 'n huis gehad het, maar jy het aangehou glo en jy het nie gaan lê nie. Jy het nie gaan verslaaf raak aan iets en die pad byster geraak nie. Jy het aangehou glo en vasgehou en toe het jy uiteindelik bo uitgekom, al het dit lank gevat vir jou om te is waar jy nou is. 100%. So niks, die lewe as 'n maraton, as jy sprint nie. So as jy van hier tot daar nie, want ons weet nie hoe ons lewe nie, so elke dag as jy wakker skrik is 'n geleentheid. Dit het nog steeds 'n opsie en 'n choice wat jy moet maak. En om die beste ding wat jy kan doen is om die beste decisions te maak. Soos ek sê, het was nie maklik vir my nie. Ek het ook verkeerde besluite gemaak, maar as ek verkeerde besluite gemaak het, dan ek het my kop gekap, ek het die les geleer en ek het die lesie daarvan gevat vorentoe. Ek het nie weer dieselfde mistake gemaak nie. So dis so as jy sien die song werk, so sê nou vir artists wat music wil maak. As jy sien die song werk, try a different way. As jy sien die teater werk nie vir jou nie, try miskien om jou life story in 'n boek te skryf. Daar's klomp opsies en goede wat jy kan doen. Jy hoef nie net aan een ding te is nie. Verstaan? Ek weet nie hoeveel tyd ek het nie, maar ek praat een gister praat ek met twee skool, een is 'n meneer, een is 'n juffrou by 'n skool, maar hulle maak musiek en hulle sê vir my, "Tashreeq, wat kan jy nou vir ons sê met die musiek? Moet ons nou vir die skool los en net fokus op musiek?" Ek sê, "Moet nooit hy ding doen nie. Moenie hy ding doen nie. Bly in jou werk wat jy is, maar dan vat jy maar die musiek secondary. Maar ek kan vir jou leer en tips gee hoe om sukses te maak van jou musiek. Van op einde van die dag, my musiek, ek soek hom net nie op die radio net vir geld en so nie, is my investment, van ek het 'n international license wat ek wil deel met almal my mense, hoe hulle geld kan maak van hulle musiek. So al is ek 60 jaar oud en die mense luister nog Ricky op die beat, dan maak ek geld daarvan." Ons hoor ja. Ons hoor ja. Absoluut. Social media, daar's baie wat ons kan doen. Presies. En dis lekker om te sien hoe veelsidig jy is in terme van dit wat jy doen, Tashreeq. Ek bedoel, Kelders van Geheime. Mense kan dit sien. Jy is daarin te sien as akteur en jy het al saam met groot name gewerk. Rolmodelle ook sekerlik vir jou, Taliep Petersen en Marc Lottering en David Kramer. Hoe kan jy glo? En dit was vir my so mooi nou net toe jy bewoord raak, want dis mense wat 'n invloed gehad het op jou lewe wat vir jou gesê het, "Weet jy wat, jy kan hierdie doen en ons glo in jou talente en in jou gawes." So, gaan jy nou uit en doen jy dit ook vir ander? Ja, 100%. 100%. So wat ek gewerk het met David Kramer, ek was geskok die dag wat ek loop in die auditionkamer. Hier sit Mr. David Kramer met sy gitaar. En ons almal ken hom vir sy legendary gitaar. En ek sit by hom voete en ek is met die CEO van die Baxter Theatre, Lara Voet, en sy sê my, "Tashreeq, you're going in with Mr. Kramer now. I just want you, I know you're going to do well, but when you work with him," toe sê ek nou, hoe praat die vrou, kan ek dit nou kry of wat? Maar en sy stel my net voor, as ek met hom gaan werk, maak verseker jy leer alles van hom. Die way hy praat, die way hy praat met mense, die way sy stel set, die way hy alles doen. En ek het like net so gesit en absorb alles wat die man doen. A legend that I watched from a young age, en om saam hom te werk was die grootste geleentheid. En ek het so geleer en ek het goed gedoen in die theater Danger in the Dark met David Kramer. Ek het 'n Vrede Kap benoeming gekry. Ek het nou nie die award gewen nie, maar dit was genoeg vir my. Het Ja, hom benoemings. Ja, so en met Marc Lottering ook en Groot naam het ek min gewerk, so ek maak verseker mense wat sê ek is 'n groot naam vir hulle, ek gee dit terug aan hulle en ek gee vir hulle tips. Dis wat ze doen, dis wat ze nie moet doen nie. Dis hoe ze dit kan maak in die industrie. Nou ja, ons hoop ons gaan nog baie meer van Tashreeq de Villiers of TDV hoor dan nou, en ek weet hy het geweldige following op sosiale media. Tashreeq, voorspoed met jou loopbaan. Mag dit regtig goed gaan en mag jy 'n rolmodel wees vir baie jong mense as jy daar op die verhoog staan en 'n verskil maak in hulle lewens. Dankie dat jy vanoggend by ons gekuier het. Dit aan Tashreeq de Villiers wat vir ons ingeloer het en 'n liedjieskrywer, sanger, kletsrymer. Jy gaan nog baie meer van hom hoor hier in Suid-Afrika en wêreldwyd, hoop ons. Tashreeq, mooi dag vir jou. Bly inskakel, net hierna Nikotien wat vir ons sing "Keer op keer" hier in die ateljee.